Baie welkom by die voorlesing van die Afrikaanse Sabbatskoolles vir blindes en swaarsiendes. Hierdie lesse word voorsien deur die Wêreldkonferensie van die Sewende Dag Adventiste Kerk. Die voorlesing van die les word aan u gebring deur SSL in samewerking met Adventiste Wêreldradio Afrikaans en word voorgeles deur Marlena Nel. Sondag, 30 November, Bybelse tipologie. Kom ons bid saam. Liewe Jesus, ons sê vir u vreeslik baie dankie weer eens vir die voorreg in hierdie studie wat ons mag studeer. Liewe Heer, seën asseblief hierdie studie, dat dit 'n betekenis in ons lewens mag hê. Ons vra dit in Jesus naam alleen. Amen. Bestudeer die volgende skrifgedeeltes wat op tipes dui en probeer om 'n definisie vir Bybelse tipologie te formeer. Ons lees Romeine 5 vers 14. Tog het die dood geheers van Adam af tot op Moses, ook oor hulle wat nie gesondig het in die gelykheid van die oortreding van Adam nie, wat 'n voorbeeld is van hom wat sou kom. Ons lees 1 Korintiërs 10 vers 1 tot 13. Want ek wil nie hê, broeders, dat julle nie sou weet nie, dat ons vaders almal onder die wolk was en almal deur die see deurgegaan het, en almal in Moses gedoop is in die wolk en in die see, en almal dieselfde geestelike spys geëet het en almal dieselfde geestelike drank gedrink het, want hulle het gedrink uit 'n geestelike rots wat gevolg het, en die rots was Christus. Maar God het in die meeste van hulle geen welgevalle gehad nie, want hulle is neergeslaan in die woestyn. En hierdie dinge was voorbeelde vir ons, dat ons nie begeerig moes wees na slegte dinge soos hulle begeerig was nie. En wees ook nie afgodedienaars, soos sommige van hulle was nie, soos geskrywe is, die volk het gaan sit om te eet en te drink en het opgestaan om te speel, en laat ons nie hoereer, soos sommige van hulle gehoereer het nie, en daar het op een dag 23.000 geval. En laat ons Christus nie versoek, soos ook sommige van hulle gedoen het nie, en hulle het deur die slange omgekom. En moenie murmureer, soos ook sommige van hulle gemurmureer het nie, en hulle het deur die verderwer omgekom. Maar al hierdie dinge het hulle oorgekom as voorbeelde en is ook opgeskrywe as 'n waarskuwing aan ons op wie die eindes van die eeue gekom het. Daarom, wie meen dat hy staan, moet oppas dat hy nie val nie. Geen versoeking het julle aangegryp behalwe 'n menslike nie, maar God is getrou, wat nie sal toelaat dat julle bo julle kragte versoek word nie, maar hy sal saam met die versoeking ook die uitkoms gee, sodat julle dit sal kan verdra. 1 Korintiërs 10 vers 1 tot 13. Ons lees Hebreërs 8 vers 5. Hulle wat 'n afbeeldsel en skaduwee van die hemelse dinge bedien, soos Moses 'n goddelike bevel ontvang het toe hy die tabernakel sou voltooi, want hy het gesê, kyk, dat jy alles maak volgens die voorbeeld wat jou op die berg getoon is. Ons lees Hebreërs 9 vers 23 en 24. Dit was dus nodig dat die afbeeldinge van die dinge in die hemele deur hierdie offers gereinig moes word, maar die hemelse dinge self deur beter offers as hierdie. Want Christus het nie ingegaan in 'n heiligdom met hande gemaak, 'n teebeeld van die ware nie, maar in die hemel self om nou voor die aangesig van God vir ons te verskyn. Hebreërs 9 vers 23 en 24. Let op die brontaalterme typos en antitypos in hierdie skrifgedeeltes, wat onderskeidelik op die begrippe tipe en antitipe of skadubeeld en volmaakte beeld dui. Let hier op die feit dat ander woorde in Afrikaans vertalings gebruik word om hierdie begrippe te verwoord. Op hierdie wyse span die Nuwe Testamentiese skrywer 'n Ou Testamentiese teks of gebeurtenis in. Hulle neem kennis van laasgenoemde se betekenis en bring dit in verband met 'n eie tydse Nuwe Testamentiese betekenis of selfs met 'n toekomstige betekenis.
Tipologie is 'n bepaalde uitleg van persone, gebeure of instellings wat op Jesus of ander realiteite in die evangelie vooruitwys. Die tipe stem met die antitipe ooreen op dieselfde wyse as wat 'n gietvorm in die kunste op die voltooide beeld dui. Hierdie verband tussen tipe en antitipe bly geldig, selfs al is laasgenoemde 'n meer volledige vervulling van eersgenoemde. Met ander woorde, die tipe is die skadubeeld of vooruitwysing en die antitipe is die beter of volmaakte vergestalting daarvan. So het die Bybelse tipe of vooruitwysing dan in ooreenstemming met die Godsplan vorm aangeneem. Soms het dit 'n stoffelike bestaan gehad. Ander kere was dit konseptueel in God se denke. Hoe dit ook al sy, die tipe was die gietvorm vir toekomstige weergawes, oftewel antitipes. Hier moet mens egter besef dat Nuwe Testamentiese skrywers nie op 'n lukrake wyse bepaalde tipologiese betekenisse vir Ou Testamentiese tekste uitgedink het nie en dit om hulle argumente terugsteun nie. Eers word die geldigheid van die Ou Testamentiese tipe in die profetiese geskrifte bepaal en dan verkry dit 'n antitipiese vervulling in die Nuwe Testament. Kyk na Dawid wat in die Ou Testament verskyn en hoe hy dan in die Nuwe Testament as voorloper, oftewel as skadubeeld of vooruitwysing of tipe na vore tree. Watter lesse oor die aard en werking van tipologie kan ons uit hierdie voorbeelde leer? Ons lees die eerste voorbeeld, Dawid, in Psalm 22 verse 2 sowel as verse 15 tot 19. My God, waarom het U my verlaat? Ver van my hulp, van die woorde van my gebrul. Ek is uitgestort soos water, al my beendere raak los. My hart het soos was geword, dit het gesmeld binne in my ingewande. My krag is verdroog soos 'n potskerf en my tong kleef aan my verhemelte. En U lê my neer in die stof van die dood, want onde het my omsingel, 'n bende kwaaddoeners het my omring. Hulle het my hande en my voete deurgrawe. Al my beendere kan ek tel. Hulle sien met welgevalle op my neer. Hulle verdeel my klere onder mekaar en werp die lot oor my gewaad. Ons lees die tweede voorbeeld, die nuwe Dawid, in Jeremia 23 vers 5. Kyk, daar kom daar, spreek die Here, dat ek vir Dawid 'n regverdige spruit sal verwek, en as koning sal hy regeer en verstandig handel en reg en geregtigheid doen in die land. Ons lees Jesaja 9 vers 5 en 6. Want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee, en die heerskappy is op sy skouer, en hy word genoem Wonderbaar, Raadsman, Sterke God, Ewige Vader, Vredevors, tot vermeerdering van die heerskappy en tot vrede sonder einde, op die troon van Dawid en oor sy koninkryk, om dit te bevestig en dit te versterk deur reg en deur geregtigheid, van nou af tot in ewigheid. Die ywer van die Here van die leerskare sal dit doen. Ons lees ook Jesaja 11 vers 1 tot 5. Maar daar sal 'n takkie uitspruit uit die stomp van Isaai, en 'n loot uit sy wortels sal vrugte dra, en op hom sal die gees van die Here rus, die gees van wysheid en verstand, die gees van raad en sterkte, die gees van kennis en van die vrees van die Here. En hy het 'n welgevalle aan die vrees van die Here, en hy sal nie regspreek na wat sy oë sien nie, en nie oordeel na wat sy ore hoor nie. Maar aan die armes sal hy in geregtigheid reg doen, en die sagmoediges van die land met billikheid oordeel. Maar hy sal die aarde slaan met die roede van sy mond, en met die asem van sy lippe, die goddelose doodmaak. En geregtigheid sal die gordel van sy lendene en trou die gordel van sy heupe wees. Jesaja 11 vers 1 tot 5. Ons kyk nou na punt nommer 3, die antitypiese Dawid in Johannes 19 vers 24. En hulle het vir mekaar gesê, laat ons dit nie skeer nie, maar laat ons die lot daaroor werp,
wie sin dit sal wees, sodat die skrif vervul sou word wat sê, hulle het my klere onder mekaar verdeel en oor my gewaad en hulle het die lot gewerp. Dit het die soldate dan gedoen. Johannes 19 vers 24. Uit hierdie teksverse blyk dit duidelik dat die Ou Testament op sigself die sleutels vir die identifisering en toepassing van Bybelse tipes bevat. Met ander woorde, met die Ou Testament as hul Bybel en deur die invluistering van die Heilige Gees, lei God die Nuwe Testamentiese skrywers om met behulp van Ou Testamentiese tipes die bestaande waarheid te openbaar. Veral die wat met Jesus en sy bediening te doen gehad het. Ons lees en sluit af met 2 Petrus 1 vers 12. Daarom sal ek nie nalat om julle altyd hieraan te herinner nie, alhoewel julle dit weet en vas staan in die waarheid wat by julle is. 2 Petrus 1 vers 12.